kermis tyd. Daar was mos 'n liedjie. Weet jy, so Afrikaanse sanger, kan nie meer onthou nie, dan sê hy, dan sing hy oor kermis tyd en dan sê hy dis ook en dan beklei ons ook 'n bietjie. Ek kan nie onthou van 'n kermis waar daar nie maar ernster of dit nou is omdat die bolletjies van die gemmerkoekies nie allemaal even groot is nie, en of dit is omdat die patties nie vastgedruk is nie, broer Nick of wat ook al, maar ergens sal daar altyd iemand wees, al is dit omdat jy oor een touw moes geval het. Kermistyd is gewoonlik tyd wanneer een mens as gemeente wonderlik nabij aan mekaar kom, maar hoe nader jy aan mekaar kom, hoe meer kom jy ook in mekaar se ruimte, nee. En dan soms dan is daar maar allerhande ou wrywingkies. Maar ek weet, hier is het anders, hier gaan het nou nie so, het is net wonder. Vriendelijkheid kost mos niks. Kyk daai Rob Hills wat sê, integriteit is alles. Hoe jy met mense werk, gaan eintlik oor alles. If you're happy and you know it, then your face will surely show it. Ek onthou die kinders, jong mense sê baie keer van mekaar, are you happy? Dan sê hy ja, dan sê hy tell your face. Wys daarom net so bietjie dat jy gelukkig is. So ruk gelede lees ek 'n stukkie van Johan Silje. Hy is by die universiteit by Stellenbosch betrokke, en hy praat oor sonneblomme. Nou hier is ons nou 'n groot boerdery gemeenskap, hier word ook seker sonneblomme geplant. En dan vra hy die vraag, en nou hoor jy mos sommer, dit gaan jy so die eerste deel van die liefdesgebod, my verhouding met God, dan vraag hy die vraag, is jy een sonneblom, of is jy een sondeblom? Want een sondeblom is daai blom wat achter die berg staan, waar daar nie son is. Het is eintlik redelijk onmoontlik vir een sonneblom om daar te groei. En wat verdroog en wat afkyk, een sonneblom, kyk mos na die son. En hy draai mos sy kop na die son, totdat die son ondergang, en dan maak hy so, en dan morgenoggend, dan kyk hy weer vir die son. Hy weer kaats, hy kyk na die son, dis die lig, dis die hitte wat hy nodig het, om te groei. En dan maak Johan Silje nou iets daarvan. Nou, die volgende vraag, wat die mens seker op Johan se sonneblom gedagte kon vra is, hoe moet ons dan nou, kom ons sê nou as sonneblomme, saam met mekaar leef? Hoe leef ons saam met mekaar? Ons gaan eintlik net een versie uit Romeine lees. Daarom wil ek nou net so vinnig van Romeine vertel. Eerste 11 hoofstukke gaan oor wat ons glo. En daar is een hele klomp goed van wat die Here se bedoeling met Israel is, en die feit dat Jesus gekom het om ons te red, en dat ons sy verlossing absoluut nodig het, die goed wat ons weet en verstaan. En dan hier van hoofstuk 12 tot 15 praat Romeine eintlik, praat Paulus in sy brief aan die Romeine eintlik oor hoe moet ons nou leef. As ons nou weet wat ons glo, dan moet ons nou vra, hoe leef ons nou hierdie geloof uit? En dan in hoofstuk 12, maak hy so 'n hele lang rits van riglyne vir 'n Christelike lewe. Ons gaan nou dit lees. Waar hy 'n hele klomp goed sê, hoe ons met mekaar moet saamleef, en ek sê, dit kan dalk nou juis in hierdie tyd van kermis, vir ons allemaal baie goed wees om 'n bietjie dit te hoor. Maar vriende, voor ons dit nou gaan lees, moet ons nou verstaan, as ons dit lees, sal julle dit ook sien, Paulus
wissel hierdie riglyne vir 'n Christense lewe. Wissel hy so min of meer tussen hoe ons met mekaar moet saamleef en dan sê hy ook sommer hoe ons met ander mense moet saamleef. So dit gaan oor mekaar en dit gaan oor ander mense. En nou is daar twee vreeslike slim woorde wat ons daarvoor kan gebruik. Ek dink die woord koinonia is nogal 'n redelike bekende woord, nee, dit kom uit die Grieks uit en dit beteken die gemeenskap van gelowiges, onderlinge liefde, die geloofsfamilie, daar staan 'n hoogland, maar eintlik moes daar gestaan het Vogwel Noord familie. Dis die familie waaraan ons behoort. Hoe leef ons met mekaar saam? 'n baie noue verbintenis. En dan in die Nuwe Testament lees ons mos nou van 'n klomp goed soos die hierdie gelowiges het met mekaar gedeel, hulle het saam geëet. Hulle het saam kermis gehou. Hulle het al daai goeders gedoen. En dis belangrik. So hierdie riglyne wat Paulus vir ons gee, wil eintlik hierdie vraag beantwoord van hoe leef ons? Hoe lyk ons koinonia met mekaar? Nou is daar 'n ander woord, jy sal in die nuutste kerkbode skryf, die moderator van die algemene synode, dominee Nelis van Rensburg, nogal ietsie daaroor. En dis die groot woord, conviviality. En as jy nou op skool is, skryf hom af en gaan sê môre vir jou Engelse juffrou. Juffrou, wat beteken conviviality? En dan gaan sy nie weet. Want dis 'n moeilike Engelse woord, maar eintlik is dit 'n woord wat uit Latyn uitkom, en wat hierdie twee goed van kan, saam, en vivere, wat sê leef. So dit gaan eintlik maar oor saamleef. Saamleef met mekaar. Maar hoor nou, hier gaan dit nou oor saamleef met die ander mense. Met ander woorde, met die res van die gemeenskap van Vogwel en omgewing. En dan kan jy dit nou uit Engels vertaal met woorde soos geselligheid, gasvryheid ensovoorts. Dit gaan eintlik oor die kuns om met mekaar saam te leef. Want weet jy dit, in 'n plek soos Suid-Afrika raak dit 'n groot kuns om met mense saam te leef wat totaal anders as ons. Mense, laat los nou maar die kleur, wat 'n ander taal praat, wat ander gelowe het, wat ander denke het. Ek kan nie, ek sukkel mense wat eers rugby kyk nie, of braaivleis maak nie. Oor, daar's, hoe leef ons met mekaar saam in hierdie diverse omgewing waarin ons leef? Maar nou hoor jy, dit is eintlik sommer ook van toepassing op onsself. Want hier is waarskynlik onder ons ook mense wat die gister rugby gekyk het. Dit was nie 'n goeie game nie, maar toe maar. En hier is ook mense onder ons, sommige doen braaivleis daai ding en ander doen dit nie. En ook sommer hier, in hierdie geloofsgemeenskap, is daar 'n klomp diverse mense. Hoe leef ons met mekaar saam? En dis wat Paulus probeer beantwoord in hierdie gedeelte in Romeine. Ek lees dit. Kyk hoe begin hy sommer by die liefdesgebod, waarmee ons ook nou vanmôre ons erediens begin het. Die liefde moet opreg wees. Verafskie wat sleg is en hou vas aan wat goed is. Betoon hartlike broederliefde teenoor mekaar, bewys eerbied teenoor mekaar en wees mekaar daarin tot voorbeeld. Moenie in julle toewyding verslap nie. Bly altyd geesdriftig, dien die Here. Verbly julle in die hoop, staan vas in verdrukking, volhard in gebed. Help die medegelowiges in hulle nood en lê julle toe op gasvryheid. Seën julle vervolgers, ja seën hulle, moet hulle nie vervloek nie. Wees bly saam met die wat bly is en treur saam met die wat treur. Wees eengesind onder mekaar. Moenie ooghartig wees nie, maar skaar julle
bij die nederig is. Moet nie eie wijs wees nie. Moet nie kwaad met kwaad vergeld nie, wees goedgesind teenoor alle mense. Dit is, as dit moontlik is, sover het van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Moet nie selfwraak neem nie, geliefdes, maar laat het oor aan die oordeel van God. Daar staan immers geskrywe, dit is my reg om te straf, ek sal vergeld, sê die Here. As jou vijand honger is, gee hom iets om te eet, as hy dors is, gee hom iets om te drink, want deur dit te doen, maak jy hom vuurrooi van skaamte. Moet jou nie deur die kwaad laat oorwin nie, maar oorwin die kwaad met die goeie. Ons gaan 'n bietjie stilstaan by vers 13, wat sê, help die medegelowiges in hulle nood, hoor daar die gedagte van koinonia, en die volgende deeltjie van die vers sê, lê julle toe op gasvryheid. Nou in die Grieks waarin Paulus geskryf het, beteken hierdie woordjie gasvryheid, juis gasvryheid teenoor vreemde mense. Mense wat van buite af inkom. Hoe is ons gasvry teenoor hulle? Mense wat die kermis van buite af gaan kom bywoon. Hoe gaan ons met hulle maak? En daarom hierdie twee gedagtes in vers 13. Aan die een kant, hoe leef ons hier met mekaar en hoe leef ons met ander mense saam. Die vraag is dan nou, hoe leef ons met mekaar as Paulus sê, help die medegelowiges in hulle nood. Lyk vir my vriende, mense sou so drie dinge hieroor kon sê. Dit gaan nou hier oor ons, Vogwel Noord se familie. Hoe leef ons met mekaar? Ek sê drie dinge. Ons moet leer om mekaar se nood raak te sien. Ons moet fyn ingestel raak op mekaar se nood. Die Bybel verwys ons na ons op verskillende maniere as 'n familie, maar soms ook as 'n liggaam. Die liggaamsmodel. En toe nou, langryk gelede, toe sê iemand vir my, maar as hier in Vogwel Noord se gemeente iemand is wat sê nou maar vigs het, dan het Vogwel Noord mos vigs. Dink 'n bietjie radikaal, nê? En toe ek toe mooi daaroor dink, toe besef ek maar die ou is eintlik reg. Want as my kop seer is, dan is my hele liggaam siek. Of as daar 'n doring in my voet is, en hy word nie uitgehaal nie, dan raak my hele liggaam siek. Ons kan nog soms sê, ja, my duim is seer, maar jy weet hoe dit werk. Uiteindelik raak het eintlik jou hele liggaam. Jy is siek. Nou sê my vrou altyd, maar dit werk veral so met mans. Want as man 'n verkoue kry, dan is hy skande siek. Ek kan ook nooit verstaan dat hulle vra, is dit 'n kopverkoue of 'n borsverkoue nie. Ek sê, man, my hele lyf is, ek is verskriklik siek. Maar sy sê, dis maar hoe mans is. Maar, dis mos vroue maan. Maar vriende, die punt is, as iemand in Vogwel Noord swaar kry, dan kry Vogwel Noord swaar. Dis nie net die persoon, dis nie net die pinkie of die toontjie. Die hele liggaam ly. As iemand ly. Die teenoorgestelde is natuurlik ook waar. Die hele liggaam is opgewonde as dit goed gaan met iemand. Daarom moet ons nou nie jaloers wees vir die mense wat nou lekker
ek in Jeffries gaan blij. Ek voel so'n bietjie jaloers, maar ons moet nou, hierdie hele lichaam moet nou opgewonden wees. Want dis hoe dit is. Maar om dit reg te kry, sê ek, ons moet mekaar se nood raak sien. Wees fijn ingesteld op hoe dit met jou buurman en buurvrou, jou medegelowige gaan. Die tweede ding, as ons oor hierdie koinonia ding moet praat, dan lyk het vir my, moet ons sê, as jy dit dan raak gesien, het doen iets daar. Kyk, Jakobus praat ons baie daar oor, dat jy nie geloof en dit wat jy doen van mekaar kan skei. As ek nou weet, dit gaan sleg met 'n vriend hier in die gemeente, dan moet ek help, dan moet ek iets doen. Daar is jou storiekie van jare terug, toe die mense nog met donkies en perrekarre gewerk het, in die klein plattelandse dorpie, het oom Jan een donkie gehad. En oom Jan was die groente smous, wat maar so van huis tot huis gerei het met sy donkie karretjie en sy donkie en groente gesmous het. So hy het ook maar nie eintlik, hy kon ook amper nie eers oorleef nie. En toe op 'n dag, daar op die dorpsplein, toe vrek oom Jan se donkie. En nou kan hy weet, as nou het oom Jan ook sommer dadelijk nie meer 'n inkomste nie, en hy kan nie 'n nuwe donkie koop nie, en verstaan ons nou oom Jan se situasie. En die hele dorpse mense is daar om oom Jan se dooie donkie, en almal jammer vir oom Jan. Totdat een van die manne toe sê, is nog in die dae van die ponde en shillings en pennies, toe sit hy 'n pond daar langs die donkie neer, en hy sê, ek jammer oom Jan met 'n pond. Met hoeveel jammer jy oom Jan? Want al sou die dorp nou aanhou jammer, dit gaan vir oom Jan niks beteken. Miskien moet ons mekaar met 'n pond begin jammer. Vriende, dikwels kan ons nie, omdat ons self nie die pond het nie. Ons weet ons hoe dit met die ekonomie gaan. Maar daar is soveel ander goed wat ons vir mekaar kan doen. Miskien moet ek iemand net het hospitaal toe ry. Of vir iemand by die hospitaal gaan kuier. Of net 'n bos blomme bring. Miskien moet ek net iemand se hand vashou. Omdat ek niks anders vir hom of haar kan doen. En weet jy, eintlik is dit die nismark van die kerk, as ons nou praat oor barmhartigheid en welsynsdienste en al hierdie goed. Die feit dat ons die voorreg het en weet hoe om mekaar se hand vas te hou. Want sien, die wêreld daar buite wil eintlik, stel nie eintlik belang oor die tannie wat bedlaand is en Alzheimer's het in die hospitaal. Want menslik gesproke gaan sy mos wag sy maar eintlik net vir haar dood, né? So die mense daar buite, die groot besighede in die myne en al die gaan nog die kinderhuis help. Maar help jy eintlik die ouer huis? Want die mense daar buite sukkel om te verstaan hoe hou ons mekaar se hand vas. Ons weet. Want ons is kinders van die Here en ons doen dit baie. Soms is dit net nodig om mekaar se hand vas te hou. Sien jou medemens, jou medegelowige se nood. Doen iets daaraan. En dis nie noodwendig net geld nie. Maar vriende, daar is 'n derde ding wat by my opkom as ek oor koinonia dink. En dit is, maak jou nood bekend. Van die slegste dinge wat met 'n dominee kan gebeur, toe ek nou nog in 'n gemeente was, is dat jy hoor, iemand was in die hospitaal, en dan agterna dan sê daai persoon vir jou, dominee, ek was in die hospitaal en jy het eers vir my kom kuier. En dan is het gewoonlik omdat jy nie geweet het. Maak jou nood bekend. Die probleem is egter, dat dit baie moeilik is om ons nood in die gemeente bekend te maak.
Ik weet niet hoekom nie. Maar dikwijls sê mense, gaan mense so ver om te sê, dis die laaste plek waar ek my diepste hartseer sal gaan neersit. En dit is in die gemeente, of dis op een kerkraadsvergadering se tafel. Dis eintlik waar het hoort. Is dit nie verskriklik dat mense voel hier, in hierdie gemeenskap van gelowiges, waar ons die Here se liefde met mekaar moet deel, waar ons mekaar moet vashou, waar ons mekaar moet jammer met of sonder 'n pond, waar ons mekaar moet dra. Hier sê mense, kom sê ek nie my hart seer. Kom deel ek nie my swaar kry. Miskien is dit omdat mense gewoond een belewenis gehad het op in 'n vorige geleentheid van ons kinder oor mekaar. Ek was al in Bybelstudies waar mense bid en dan raak daai gebed eintlik bietjie van 'n kindersessie. Het jy die vrymoedigheid om jou nood hier te kom gee? Dis hoe dit moet wees. As jy dit nie het nie, as jy nie die vrymoedigheid het nie, dan moet ons na onself kyk. Dan moet ons vir die Here vra, Here, hoekom het ons mense nie die vrymoedigheid om ons nood te kom neersit? Waar dit hoort, hier waar ons mekaar kan ondersteun en kan dra en kan aanvul. Kry 'n fyn aanvoeling, doen iets daaraan. Skep ruimtes, soveel so, dat ek en jy bereid sal wees om ons nood bekend te maak, om ons hartseer bekend te maak. Help medegelowiges in hulle nood. Tweede deel van hierdie vers praat oor nou die vreeslike mooi woord van conviviality en dit vriende is gaan eintlik nou oor die mense buitekant ons geloofsgemeenskap. Die mense wat ons van praat as ander. En Paulus gebruik die woord hier, hy sê wees gasvry. Ek het net nou gesê dit gaan juis oor gasvryheid teenoor vreemdelinge wat inkom. En nou moet ek daarom sê, en ek sê dit met julle, as ons nou op 'n ander plek was, het ek gesê, klap hande vir julle self. Volgwil Noord, is regtig, ek preek nou verskrikkelijk baie, en verskrikkelijk baie gemeentes, ooral rond. En Volgwil Noord is nogal een van die gemeentes, waar een mens welkom voel. Maak nie saak wie my hier voor raak loop nie. Hier is altyd iemand wat sê, kom nader, waar, hoe, wat, ook, is jy die dominee? Nou, hier is die konsistorie, enzovoorts. Nou is het lekker as ek die manne met die wit dasse sien, maar dan weet ek, dat is ek som op die rechte plek. Vriende, maar dankie daarvoor. Baie keer, sy is nou nie vandag hierdie, kom my vrou saam, na hierdie vreemde gemeentes waar ek preek. En sy het al die ervaring gehad, dat daar nog gemeentes is, wat byvoorbeeld nog uit die boekie sing, omdat hulle nie 'n bord het soos hier nie. En het sy nie meer 'n boekie nie, want die meeste gemeentes het nou nie meer liedboeke, wat hulle saam dra nie. Sy sê, dan sit sy daar, as niemand wat eers vir haar sê, wil jy net saam sing. En daarmee wil ek nou nie ander mense beskinder nie, maar die punt is, hoe hartlik is ons, hoe gasvry, hoe innooiend is ons teenoor ander mense. Hoe voel iemand wat vir die eerste keer by hierdie gemeente aankom? Hoe voel die mense wat Vrydag hier gaan aankom om te kom deelneem aan die kermis? Gaan hulle welkom voel? Gaan hulle so voel dat hulle sê, ja, ek wil dalk sommer 'n bietjie Sondag kerk toe gaan op. So klomp vriendelike mense, so klomp gasvry mense.
hoe leef ons saam met ander? In die Zulu kultuur is dit een baie belangrike ding. Een keer daar in die plat, in die platteland, baie keer toe die meisie gesê het, sy weet nie waar ek is. Vertel een vriend, in die vreselike platteland, ry een kind met een fiets oor hom in, en hy ry die kind raak. En nou is het gaas, dis doer in die boendoes, dis rechtig diep platteland. Hy sê, en onmiddellik is daar een hele klomp mense, Zulus, wat daar uit die hutte uit aankom, en nou, hy sê, nou kom hy achter, maar hier is nou, hierdie ouens raak nou agressief teenoor hom, want hy het nou een kind raak. Dit is nou een krisis. Gelukkig is daar een polisieman, en kyk nou, en kom nou achter, maar die kind het rechtig nou, nie gekyk nie, en voor die kar ingerai, en sovoorts, maar, hy vraag toe later vir die Zulu polisieman, hoe moet die mens nou maak, as jy nou in so'n situasie kom, en jy voel, hier is nou een vijandigheid, hierdie ouwens begin nou stokke optel, jy weet, en hulle wil nou moeilikheid maak. Toe sê die polisieman vir hom, in die Zulu kultuur werk het so, as jy in die moeilikheid is, jy hardloop net so vinnig jy kan na die naaste hut toe, en jy gaan hardloop in die hut in, en jy gaan sit daar. Hy sê, van die oomblik as jy by een man se huis ingekom het, dan raak jy sy verantwoordelikheid, en dan gaan hy jou beskerm. En kyk maar in die Zulu kultuur, ek weet een bietjie ietsie daarvan, sal iemand anders, een vreemdeling sal nooit sommer net in jou huis instap nie, hy staan by die deur of by die hek, en hy roep vir jou. Soms dink ons mos, dis ongeskik, maar dis nou specifiek die Zulu kultuur, jy moet uitkom. So niemand sal achter jou in die huis in hardloop nie, en die oomblik as jy in die man se huis is, dan moet hy sy gasvryheid, en jy ken mos nou die woord Ubuntu, en al die mooi goed moet hy teenoor jou, dis net hoe dit werk, teenoor jou bewys, en hy sal jou beskerm. So onthoud dit soms as jy die moeilikheid in Zululand kom. Hardloop net in die naaste hitte. Maar vriende, dit lyk vir my, is iets van wat Paulus wil sê, as hy oor gasvryheid praat. Sê, wees so gasvry, dat jy iemand sal kan beskerm. Dat jy vir iemand iets sal beteken. Wat eintlik in hierdie, en hiermee sluit ek af, wat eintlik in hierdie ding gebeur, kyk hoe laat sit al, is in hierdie deel, is dat Paulus die lyne tussen ons en hulle begin afbreek, en het raak stippelyne, want as die mens nou dier hierdie gedeelte lees, dan kom jy achter, liefde is mos nou weerskante toe, en as ek vir my mense in nood moet help, dan moet ek ook sommer vir die ander mense in nood help, en as ek vir die ander mense gasvry moet wees, dan moet ek sommer vir my mense ook gasvry wees. So, eweskielik raak dit een stippelyne, en eweskielik raak dit waar wat Jesus sê, jou medemens moet jy lief hê soos jouself. Ek sluit af, jammer dat ek so lank oor die goeders praat. Vriendelikheid kos mos niks. Vriendelikheid is 'n ding wat van hart na hart loop. Ons het met die sonneblom besigheid begin. Ek en jy kan verskil maak in hierdie land, met al sy gaas. Ek en jy kan een verskil maak in Vogbal. Ek en jy kan een verskil maak op die plaas waar jy werk, of daar een probleem is dat jy die grond wil kom vat of nie, ons sal daar nog eers, ding nog eers een bykie moet verder uitsorteer, of die myn waar jy werk, of die winkel waar jy werk. Ons kan een verskil maak. Jy sê verskil. Eintlik maklik. Glimlag nie. Met 'n glimlag kan ons die wêreld verander. Vriendelikheid kos niks. Help medegelowiges in hulle nood en wees gasvry teenoor almal. Amen. Here, dankie dat ons
dat ons kan lief hê. Gasvry, hulp, wat ook al van ons gevra word. Help ons daarmee, Here. Help ons om so te leef dat ander kan sien. Ons behoort aan U. Help ons, Here, om met 'n glimlag op die gesig te leef. Want ons het baie om oor te glimlag. In Jesus se naam. Amen.